Goeiedag en hartlik welkom aan almal by hierdie eerste prakties van die DAF kursus. Hierdie is die eerste van ongeveer 20 video's wat ons wil maak. In anatomie begin ons met die basiese beginsels, naamlik osteologie en die terme sodat ons mekaar kan verstaan. Aanvullend tot julle handboek het julle 4 ekstra hoofstukke wat uit die professionele veeartseny kurrikulum se anatomie gedeelte kom. Julle moet dit gereed hê om julle met vandag se prakties te help. Vandag se sessie is 'n oorsig van die terme osteologie en gewrigte. Ek kan om verskeie redes nie te veel hierop ingaan nie, en julle sal dus die meeste van hierdie werk as selfstudie moet doen. Ek sal vir julle in hierdie sessie rigting gee oor 'n paar dinge. Julle sal sien dat daar in anatomie baie nuwe woorde is wat julle moet leer. Sommige van hulle sal vir die meeste van julle baie nuut klink. Dit is omdat baie van die terme uit Latyn en Grieks kom. Soos wat die jaar vorder, sal dinge makliker word en sal julle gewoond raak daaraan om die terme te gebruik. Ons gebruik hierdie terme sodat ons mekaar kan verstaan. Die beste benadering is om met 'n breë oorsig te begin. Daarna kan ons op besonderhede ingaan. My probleem is dat ek moet aanvaar dat julle al die terme reeds ken, anders kan ek nie met julle kommunikeer nie. Ons kan oorhoofs begin, want julle weet dat 'n dier 'n romp, 'n lyf het, soos die skelet van die ram hier. Die romp verwys na die bors en abdominale gedeelte met die kop voor en die pelvis, stert en agterste ledemate agter. Behalwe vir hierdie groot dele van die liggaam, moet ons in meer detail op sekere areas en subareas ingaan. In die kopgedeelte moet ons onderskei tussen die voorste gedeelte van die kopbeen, wat, afgesien van die gesig, die brein bevat. Daar is ook ander bene wat hierdie area definieer, maar omdat die horings in die pad is, sal ons dit los. Julle kan dit in julle eie tyd doen. Dit bring ons by die nek of die servikale area, en ek gaan vir die oomblik nie in detail hierop ingaan nie. In die borsarea sal ons na 'n paar ander dinge kyk. Eerstens loop die randgebiede van voor na agter. Julle sien dat ek terme begin gebruik asof julle dit ken. Kraniaal verwys na die voorkant van die dier en kaudaal verwys na die agterkant van die dier. As ons van die bors af terugwerk, is die boonste en onderste randgebiede die dorsale of boonste en die ventrale of onderste randgebied. Daar is duidelike beenlyne wat ons gebruik om die area te verdeel. Die eerste rib is hier en die kostale boog hier. In die regte lewe is die borskas egter nie presies soos dit hier lyk nie, want die maag wat hier is, druk deels in die borskas in as gevolg van die vorm van die diafragma. Dit bring ons by die abdominale gedeelte, die osteologiese randgebied, wat hierdie deel is, die limbale wervels. Die res van die abdomen word deur 'n spiergrens en nie deur 'n beengrens nie voltooi. Die voorste randgebied van die abdomen is die eerste rib en die kostale boog. Die agterste randgebied is die ingang na die pelvisholte. Die agterste ledemaat en sy spiere oorvleuel met die abdominale spiere, en mens kan nie duidelik sien hoe groot die abdomen is nie, tot by die pubis van die lewendige dier. In die skelet kan mens dit goed sien, so daarom doen ons dit hier. Ek het hier na die pelvis verwys en die pelvisarea wat agterdeur die sacrum gevorm word. Daar is ander osteologiese kenmerke, soos die stuitjiebeen of die tuber coccyx hier, en die tuber ischiadicum of heubene hier.
Ons gaan die term vir hierdie rif, die spina ischiadica, nodig hê in die volgende sessie oor die pelvis se geboortekanaal en ek stel julle dus daaraan bekend. Wat betref die areas in die pelvis, hier is die perineum onder die stert en dit word onderverdeel deur die anus agter en daaronder die buitenste genitalie waarvan die detail deur die geslag van die dier bepaal sal word. Julle behoort hieruit af te lei dat die bene in sekere gevalle die naam van 'n area bepaal, maar dit kan ook die spiere wees soos die gluteus of die kruis of hangkruis in ander diere. In die geval van die koparea is daar 'n speekselklier net agter die kakebeen en dit bepaal die naam van die area, naamlik die regio parotidia. Hierdie term kom van die woord par, wat langs beteken, en ot, wat oor beteken. Dit is dus die area langs die oor en dit is afkomstig van die klier met dieselfde naam. Ons het nou party van die areas behandel en gaan aan na die volgende fase, naamlik die verskillende vlakke. In die notas van onderste poort wat ons vir julle gegee het, sal julle sien daar is 'n baie goeie illustrasie van die verskillende vlakke. Ons kan die dier op 'n denkbeeldige vlak deursny. Dit is die mediane vlak en die transversale vlak. Ons kan dit ook met ander dele soos die poot doen en selfs 'n transversale snit van die horing. 'n ander vlak wat parallel is aan die mediane vlak word die sagittale vlak genoem. Hierdie terme is baie handig wanneer jy die anatomie moet beskryf. Dan is daar die rigtinggewende terme waarna ek verwys het, kraniaal en kaudaal, as ook lateraal wat beteken na die kant van die dier toe, die kant of daardie kant toe. Wat betref die ledemate word proximaal of distaal gebruik. Dit is handig om te verwys na wat nader of verder van die liggaam af is. Party ander terme sal ons eers later in die kursus gebruik en ek los dit tot ons daarby kom. Wat die voorste ledemaat betref, kan ons 'n bietjie meer uitbrei op 'n paar dinge. Eerstens moet julle besef dat ons aanvaar dat julle basiese osteologie ken wat julle op skool gedoen het. Julle sal dus weet wat die humerus is. Wanneer ons van areas praat, praat ons van daardie area as die brachium en daarteenoor sal die antibrachium wees. Wat ook anders is as die algemene taalgebruik, is wanneer ons laer af by die gewrigte kom, in hierdie geval die karpale gewrig of die pols, praat ons in 'n dier van hierdie gewrig as die knie. Dit is die voorknie. As jy laer op die been kyk na hierdie gewrigte, verwys ons na hulle met verskillende terme. Die term vir daardie gewrig is die kootgewrig, die kneukel en die hoefgewrig. Ons gebruik die terme kootbeen, kneukel en hoefgewrig op hierdie vlak op die agterbeen. As jy nie die verskil tussen die terme wat ons gebruik ken nie, kan dit regtig moeilik raak om jouself uit te druk. Kom ons gaan terug na die agterste ledemaat en lig 'n paar punte hieruit. Julle weet dat dit die femur is en julle weet dit is die patella. Maar nou moet julle ook leer dat die patella een van die sesambeentjies in die liggaam is. Ons kry dit ook in die vingers en tone. Wat studente gewoonlik die mekaar maak, is hierdie gewrig waarna ons in diere as die kniegewrig verwys. Julle moet dit onderskei van dit wat julle in mense ken. Verder af is die hakgewrig.
Ek het die gewrigte laar af reeds bespreek, so ek gaan dit nie herhaal nie. Bo en behalwe die verskillende areas, die rigtinggewende terme ensovoorts wat ek bespreek het, is daar een of twee ander dinge en dit is afkortings vir anatomieterme en vaste gebruike wat julle in die notas sal kry. Julle moet dit self bestudeer. As julle dit eers ken, sal dit kommunikasie, veral wanneer julle skryf, makliker maak. Die laaste opmerking oor gewrigte en die onderste poortnotas, hoofstuk 4 handel oor gewrigte, is dat daar in enige gewrig, byvoorbeeld die knie, daar, bene is wat tot die gewrig bydra, maar dat daar ook senuweetoevoere in die gewrig is. Die senuweetoevoer sê vir die brein wat die ruimtelike posisie van die ledemaat is. Ons verwys daarna as propriosepsie, liggaamsposisie. Die hoofstuk bespreek propriosepsie en julle moet daarvan kennis neem. Dis al wat ek vir die oomblik wil sê. Volgende keer sal ek die pelvis, spesifiek die geboortekanaal van die vroulike dier meer volledig bespreek. Ek sal verskillende voorbeelde gebruik om dit te beskryf, want dis te moeilik om dit met 'n gemonteerde skelet te doen. Die deel oor die pelvis as geboortekanaal sal dan die osteologie gedeelte afsluit.